Goedemorgen, geloofsfamilie. Kom ons, is hier in die wegspringblokke, en in die wegspringblokke staan ons met mekaar in gesels, en mens hoor hoe gaan het, en hoor hoe voel jy aanhou sy kuite, en is hy reg vir die dag, en al die goeders. So kom ons begin net eerst door daarom vir die mense rondom jou hallo te sê, te hoor wie hulle is, waar kom hulle vandaan, hoor hoeveel kilo's het hulle geoefen vir vandag, neem nie dit vraag nie. Gesels, kyk achter jou, so bykie binne armlengte, ontmoet dan vir allemaal, kyk mekaar in die oor, en dan gesels julle gou so bykie oor, die Kommeris wedloop, wanneer gaan jy vandag kyk, het jy vanoggend opgestaan om die wegspring te kyk, wie van jou hardloop, familie of vriende, het jy dalk al self gehardloop, wil jy nog graag hardloop, wou jy nog altyd gehardloop het, wat er deel is vir jou die mooiste, hoeveel Kommeris marathons het jy al na mekaar gemis, is iemand in ons gemeente wat nou die dag sê, het is vir hom lekker om te sê dat hy al 37 Kommeris marathons na mekaar gemis het, so is wonderlik, so, sê vir mekaar dag, sê vir mekaar hallo, en dan praat ons om ons een bykie oor die Kommeris, wat sien jy, waar is jy opgewonde, hoe is jou story saam met die Kommeris? Geliefdes, ons groet mekaar in die naam van die Here. Baie hartlik welkom vanoggend ook saam. Die Hebreërs skrywer skryf in Hebreërs 12 vers 1, terwyl ons dan so groot skare geloofsgetuies rondom ons het, laat ons elke las afgooi, ook die sonde wat ons so maklik verstrik, en laat ons die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop, die oog gevestig op Christus, die begin en die volleinder van ons geloof. Terwille van die vreugde wat vir hom nie vooruitsig was, het hy die kruis verduur, sonder om vir die skande daarvan terug te deins. En hy sit nou aan die regterhand van God, hou hom voor oe, wat so vyandige optrede van die sondaars teen hom verdra het, dan sal julle nie geestelik moeg word en uitsak nie. Terwyl ons saam is, is ons feestelik in die teenwoordigheid van die Here, en daarom is dit ook die Here wat ons in sy naam verwelkom, en ontvang dan ook, as ons so saam is, in die groet van die Here, deur sy genade, deur sy vrede, en deur sy liefde, wat ons verwelkom word. Kom ons sing en ons loof die Here, as ons hier vreugdevol saam is. Ek is hier van, kom ons staan Here, vanoggend die Here sy naam groot maak, is Pinkster Sondag, die dag wat die Here die Heilige Gees vir ons gegee het, om ons as geloofsfamilie in beweging te bring. Die kerk het in beweging gekom 2000 jaar terug op hierdie dag. Dis die dag wat die Here vir ons sy gees gegee het. En mag die Here ook in die tyd wat ons saam is, deur ons lofprysing, deur die woord vanoggend, mag hy ook met jou op 'n baie spesiale manier deur sy gees besig wees. Oh,
Pinkster is die dag, Here, waarop u kerk, die mense wat aan u behoort, bemagtig het, om, soos u gesê het, nog groter dinge as u te doen in hierdie wêreld. En Here, ons eer u daarvoor, dat u ons nie alleen gelos het nie, maar dat u deur die Gees vir ons elkeen opraap en nuut maak, en dat u vir ons op pad neem, op ons lewenspad, op hierdie lewenswedloop. Dankie, Here. Verklaar Godse koningskap.
Die wonderlike ding van Pinksterdag is dat die Heilige Gees wat die Here vir ons gegee het, stel ons in staat om te oorwin in die lewe wat ons leef. Ons leef nie meer in die patetiese, ek kan myself nie help nie. Dis nie moontlik vir my om 'n sinvolle en 'n vol lewe te leef nie. Die Here gee vir ons deur sy Gees die wonderlike geleentheid om in gehoorsaamheid aan hom sy volgelinge te wees en in oorwinning te kan leef. Ek wil jou nooi om hierdie lied uit jou hart uit te sing as 'n belydenis om te sê, Here, dis ook waar in my lewe, in ons geloofsfamilie se lewe, maar ook in my lewe. Alles wat ons doen te dien. Here, u Gees het u vir ons uitgestort, sodat ons geloofsfamilie kan wees na u eie hart. Here, sodat hierdie wenpaal wat ons in die Nuwe Testament leer, Here, as mense na ons kyk, dat hulle hierdie wenpaal sal sien, dat hulle sal sê, dit is waar van hierdie mense. En Here, dit is net moontlik, omdat u vir ons nuwe lewe gee in Jesus. Dankie dat ons vanoggend, sommer in hierdie oomblik, ons verhouding met Jesus met u kan herbevestig. Elkeen van ons net kan sê, Here Jesus, ek behoort aan u. U het my geroep, gered, u skenk aan my die oorwinning, en ons wil vir u dankie sê, ek wil vir u dankie sê, vir die nuwe lewe wat ek in Christus het. Here, ons sing hierdie laaste lied nou as, net 'n danklied om te sê, die lewe in Christus is 'n ontsaglike groot stuk genade. Dankie daarvoor, Here. Maak my vry van die bande, waarmee die vyand my wil verwerp.
het julle?